Die ou beeld van die Vryheidsfront Plus. Ons wil teruggaan na die Ossewa tydperk toe en ons is racisties. Ons hou nie van swart mense nie. Is verkeerd bewys. Hello, my name is Donald and welcome to the number one media company, WorldView. At WorldView we explore everyone's perspectives on all things that come broaden our worldview. In vandag se episode tussen twee perse se matte het ons 'n baie spesiale gas, Dr. Pieter Groenewald. Pieter Groenewald is natuurlik die leier van die Vryheidsfront Plus. Voordat hy 'n lid geraak het van die Vryheidsfront Plus, was hy 'n groot figuur in die progressiewe federale party. Hy was 'n groot sap. Hy het nou net vir my gesê voordat ons begin het met hierdie onderhoud, Jan Smuts was sy gunsteling eerste minister. Hy het nie gehou van enige van die eerste ministers na dit nie. In die rugbywedstryd tussen die All Blacks en die Springbokke het hy altyd die All Blacks ondersteun. En hy dink Evie de Klerk het alles reg gedoen in die Kodesa onderhandelinge. En in fact, die nasionale regering moes nog meer magte gehad het. Pieter, baie dankie dat jy hier is en ek dink daar is omtrent alles reg. Donald, baie dankie vir die geleentheid. Laat ek so sê, as ons al die sake moet bespreek, gaan ons die hele aand gesels. In Jan Smuts se tyd was ek nog nie eens gebore nie. Ek lyk dalk net ouer as wat ek is. En ek het nie eers vir die nasionale party gestem nie, maar ek weet jy sê dit in 'n ligter trant. Pieter, het jy groot geraak? Jy was die burgemeester van Stilfontein. Het jy groot geraak in die Transvaal? Ja, ek is eintlik 'n Noordwester. In die ou terme is dit 'n regte Wes-Transvaaler. Ek is gebore in Vogwel. Ek is een van 'n tweeling, ek het 'n tweelingsuster. En ons was toevallig die eerste tweeling wat gebore was in daardie hospitaal. Daai tyd was dit die nuwe hospitaal. Maar dit was net tot my jaar, ouderdom van 2 jaar, toe ons verhuis net buite Potchefstroom met my pa na 'n plaas toe verhuis. En dis waar ek groot geword het. Ek het op 'n plaaskooltjie skool gegaan. Dit is nou Poort Laerskool. Hy bestaan vandag nog, maar hy het 'n ander naam. En dan was ek in hoërskool gimnasium op Potchefstroom en ek het ook my universiteitsopleiding by die op daai tyd was dit die PE vir CHO gedoen. Ek het wel my doktorsgraad uit nou die Noordwes Universiteit met die Potch kampus geword wat ek gedoen het, maar ek is dan soos hulle sê 'n regte Noordwester. Die rede hoekom ek dit vra is die goeie ding wat ons hier het in die Weskaap is baie van die dienste word nog it's well delivered. Ek meen die paaie wat werk, alles is groen. En ek meen byvoorbeeld ek het nou onlangs 'n grap gesien van Kim Jong-un met sy verkyker. Hy kyk so oor die vlaktes en sy vra vir sy staafmember, het ons ook pas 'n atoombom laat val? En sy staafmember sê nee, dis Klerksdorp. En ek meen dis nou 'n grap. Ek meen obviously dis nou nie Noordwes is nou nie 'n atoombom nie. Maar joh, doesn't it eat at your soul that baie van die plekke het so agteruit gegaan, so of hierdie plekke wat jy geken het van kleins af, die paai is agteruit. Wat is jou opinie van hierdie situasie? Daar's geen twyfel. Kyk, ek meen hulle sê mos nou slaggate is eintlik die nuwe naam vir 'n slaggat is die ANC spore. Nou kan ek jou verseker in die hele Noordwes is daar nie 'n pad waarop die ANC nie sy spore gelaat het nie. Dis eintlik tragies as 'n mens daaraan kyk. Ek meen dit was nou onlangs in die nuus as jy net van die N12 wat 'n hoofroete is en jy gaan na Wolmaranstad toe wat die volgende dorp is na Klersdorp. Dis 'n grondpad. En jy kan nie eers 'n ander draai deur die dorp ry nie. Dis ook grondpad. Alles het net eenvoudig verbrokkel. En dit is regtig hartseer. En jy het nou vergelyk met die Weskaap en ek is baie duidelik. Jy moet onthou die ANC het nog nooit geregeer in die Weskaap nie van 94 af nie. Nog nooit nie. Die naaste wat hy daar Ibrahim Rasool? Nee, die naaste wat hy daar aangekom het is toe die nasionale party Tinus van Skalkwyk hulle saam gesmelt het. Maar dit was net ook vir 'n kort rukkie. Hulle het nie in 'n verkiesing gewen nie. As dit nie vir daai samesmelting of oorloop gewees van die nasionale party na die ANC van Martinus nie, sou Rasool nie die premier gewees het nie. So in terme van verkiesings kan jy maar gaan kyk. Hulle het nog nooit die Weskaap geregeer nie. En dit wys jou maar net, dit maak 'n reuse verskil, want waar die ANC regeer, tans, en Noordwes is een van die provinsies waar dit die slegste gaan, ek dink daar is 'n kompetisie tussen Noordwes en die Vrystaat, van waar gaan dit die slegste, veral as jy verwys na paaie en die infrastruktuur. Dit is eintlik skrikwekkend. So jy sê ons moet vir die DA stem in die Weskaap? Ek sê jy moet vir die Vryheidsfront Plus stem in die Weskaap, en die rede hoekom ek dit sê is, ons sê dat die Vryheidsfront Plus kan sorg dat die DA nog 'n beter regering word. Want iemand moet hulle ook doppe. Iemand moet hulle ook tot verantwoordbaarheid roep.
En ons sien wat het nou gebeur in die 2019 verkiesing. Kom, ek vat nou maar die voorbeeld. Jy weet, die DA was heeltemal ten gunste van swart ekonomiese bemagtiging, regstellende aksie, en teendeel in 2013, en dit was nog onder Helen Zille se leiding, het hulle die ANC in die parlement ondersteun in swart ekonomiese bemagtigingswetgewing, wat het nog strenger gemaakt het, waar hulle in basis 50% plus 1 swart aandeelhouding vereis het vir kontrakte. So die DA was, kan ek amper sê, ten volle agter swart ekonomiese bemagtiging en regstellende aksie. Toe die Vryheidsfront Plus in 2019 van hulle kiesers vat, toe verander hulle skielik van standpunt. Kom ons vat nou Afrikaans. Ons het nog al die jare van Afrikaans geveg. Skielik wil die DA nou die kampioen wees op Afrikaans. Skielik sê hulle, laat moet nou weggedoen word met regstellende aksie, laat moet weggedoen word met swart ekonomiese bemagtiging. Maar ek kan jou verseker, as dit nie vir die Vryheidsfront Plus was, wat goed gedoen en die kiesers, wat gesê het hulle steun uit die Vryheidsfront Plus nie, dan sou die DA nooit sy beleid verander het nie. En dit is 'n bewys, dat dit wat ek sê, is korrek, om te sê dat ons sê, ons wil nie die ANC met die Weskaap regeer nie, glad nie, maar, ons wil ook nie sien dat die DA alleen die Weskaap regeer nie, ons wil met die Vryheidsfront Plus, met ons waardes, en ons standaarde wat ons inbring, kan ons Weskaap 'n nog beter provinsie maak in terme van die regering. 'N koalisie. 'N koalisie, korrek. Ek maar Pieter, elke keer as hier verkiesing is hier so in die Weskaap, ek meen, baie mense hier so, dink ek, en online, wil graag vir jou party stem. Maar elke keer as hier verkiesing is, dan sien ons posters hier wat sê, as ons hier vir die DA gaan stem, gaan het lei na die ANC-EFF koalisie in die Weskaap of nationaal. Ek meen Pieter, 'n poster was nog nooit verkeerd. Die posters, baie posters was baie verkeerd. Daar is een, want dis gogga maak vir baba bang. En ek wil nie akademies raak in terme van propaganda nie. Posters is meer, ek noem dit altyd die luidsprekers van 'n verkiesing. Dit is nie 'n plakkaat wat noodwendig mense van besluit laat verander nie. Hy gee net die beeld van daardie betrokke party. En jy verwys nou na dit, dis maar die ou story van die DA wat elke keer gesê het, moenie jou stem mors op 'n klein party soos die Vryheidsfront Plus nie, want jy mors jou stem. Nou ek sê dis 'n blatante leen, ek het hulle al uitgedaag, Helen Zille, die hele lot van hulle, ek sal met hulle in 'n debat gaan en hulle verkeerd bewys, want dis onwaar, want elke stem tel, want ons het 'n proportionele kiesstelsel. En ons het mos nou gesien, in 2019 het die mense begin agterkom, maar weet jy wat, ek kan vir 'n ander politieke party stem, ek gaan nie toelaat dat die ANC dan noodwendig regeer nie. Die probleem met die meeste kiesers is, en met groot respek sê ek, hulle verstaan nie die kiesstelsel nie, hulle verstaan nie die politiek heeltemal nie, en die werklikheid is net, dat die DA misbruik die situasie, want die kiesers sê, tog net nie die ANC nie. Baie mense het byvoorbeeld nog altyd vir die DA gestem, hulle kom na my toe, dan sê hulle, Pieter, weet jy, ons stem saam met jou standpunte, ons waardeer het dat jy sterk standpunte in die parlement inneem, maar omdat die DA die amptelike oppositie is, moet ons nou eers vir hulle stem, sodat hulle die ANC kan klop, en as hulle die ANC kan klop, dan stem ons nou vir die Vryheidsfront Plus. Die werklikheid is, daar is nie 'n enkele oppositiepartij wat op sy eie alleen die ANC kan klop nie. Ek meen die DA het maar 20%, 20% amptelike oppositie, maar dis hoekom ons, as ons gaan kyk na 2024, raak ek baie opgewonde. Want ons wys nou in die noord dat byvoorbeeld koalisie van oppositiepartye kan die ANC klop. So die kiesers begin agterkom. Ek kan vir byvoorbeeld die Vryheidsfront Plus stem. Die ANC gaan nie die Weskaap kan oorvat nie. Ten spyte van wat die plakkaat sê. Maar ek sê weer eens, dis propaganda. Dis om mense te mislei. En bydien, daar is gevalle waar ek byvoorbeeld in die noorde kan verwys, waar ons in 'n tussenverkiesing 'n wyk deelgeneem het in Betal, waar die Vryheidsfront Plus het meer stemme gekry as die DA. Maar omdat die DA die stem verdeel het, toe wen die ANC met net 6 stemme die wijk. Dit met net 6 stemme. En dit kan mense Google en gaan kyk. Ek sê altyd, vandag politici kan nie vir meer vir die kiesers lieg. Die gaan Google net. En gaan kyk in Betal se tussenverkiesing. So ek kan dan sê, maar nou is die DA mos 'n klein party, want hy het nou die stem gaan verdeel en veroorsaak dat die ANC
gewen het, want ons, die Vryheidsfront Plus, het meer stemme gekry. Die werklikheid is, ek sê die kiesstelsel, kom ons kom terug weer na provinsiaal en ook nasionaal, jy kan stem vir die politieke party vir wie jy wil. In die aard van die saak wil ek graag sien dat die mense vir die Vryheidsfront Plus stem. As hulle ons waardes en ons norme ondersteun, dan weet ons dat ons kan daar die inspraak lever by 'n provinsiale regering en die ANC gaan nie inkom nie en gaan ons nog 'n beter regering hê in die Weskaap. Die probleem is net baie mense in die Weskaap is baie meer liberaal as wat die algemene voter is in die noorde. So hoe kry jy daai reg om nog steeds te appeal vir die mense in die Weskaap, nog steeds jou noordelike basis te hou? Ja, as jy luister byvoorbeeld na politieke kommentators en is die vraag altyd nou waar lê die Vryheidsfront Plus op die spektrum van politieke partye? En selfs hulle begin nou saamstem om te sê ons is sentraal konservatief. Dit is wat ons is. Die ou beeld van die Vryheidsfront Plus van ons wil teruggaan na die Ossewa tydperk toe en al daai tipe van goed. Ons is rassisties. Ons hou nie van swart mense nie. Is verkeerd bewys, want dit is totaal onwaar. Ons was nooit so gewees nie. En as ons nou kyk, byvoorbeeld, ons reik nou veral ook uit na ander minderheidsgroepe wat onderdruk word, veral die breingemeenskap in die Weskaap, sien die Vryheidsfront Plus uit 'n ander oog. Maar, as ons gaan kyk in terme van liberalisme en liberaal of konservatief, daar is 'n verskil. Daar is ook verkramptheid. Daar is ver rechts. Ons was altyd beskou as ver rechts. En nou kom die mense agter, maar hulle was al die tyd verkeerd. Ons is nie ver rechts nie. Ons is sentraal konservatief en die wêreldpolitiek. Kyk byvoorbeeld as ons gaan kyk na Donald Trump in Amerika. Hy het konservatiewe waardes probeer terugbring. In terme van om te sê, Amerika eerste, die Vryheidsfront Plus sê, daar moet gekyk word na die belange en die regte van minderheidsgroepe. Dis ons reg om te kyk daarna. So, is konservatiewe waardes van byvoorbeeld Christelike waardes en hoekom Christelike waardes? En ek stel het baie eenvoudig. Jy weet, as jy sê, jy is 'n Christen en jy is 'n ambtenaar, dan gaan jy nie belastingbetalers se geld steel nie. Jy gaan baie minder korrupsie. En dit is hoe ons, dis hoe mense ook wel daai waardes moet sien. Dit gaan nie net altyd in terme van jou sedes en daai tipe van goed nie. Christelike waardes is wyer as net dit. Respek is byvoorbeeld 'n deel van Christelike waardes. Die Bybel leer jou, jy moet respek hê byvoorbeeld vir jou ouers. Jy moet respek hê vir jou medemens. Dit is konservatiewe waardes wat byvoorbeeld ook daar stel om te sê jy moet jou gehalte verbeter. As jy regtig daardie waardes nastreef, gaan jy jou beste wil lewer, want jy wil graag presteer. En selfs liberale mense begin besef, maar dit is die waardes wat ons eintlik nodig het in Suid-Afrika. As ons Suid-Afrika wil red, sal ons daardie waardes moet inbring. En dan wil ek nie hier, ons kan 'n lang debat hou oor wat is liberalisme. Jy weet, liberalisme is byvoorbeeld dat die individu het moet volle regte hê, hulle jy moet vry van spraak wees en sovoorts. Nou, ek glo ook in vryheid van spraak. Dit is nie 'n botsing met 'n oorspronklike liberale beginsel nie. En ongelukkig het dit so verander dat baie liberaliste, jy kan vrye spraak hê, maar dan moet jy net met hulle saamstem. Moet toch net nie met hulle verskil nie. Ja, kyk, ek dink die een ding waar hulle gaan jy met jou beklei is hierdie Christelike waardes storie. Dink jy dis nou die groot ding in die Weskaap nie? Soos wat dit is in die noorde nie? Ja, wel, ek ben hulle is welkom om my te verskil daaroor. Ek kan nie sien dat as dit die argument is, dan beteken eintlik dat 'n liberalist kan nie 'n Christen wees. Daar's baie liberaliste wat groot Christene is. So ek sê, dis jou keuse. Ek sê nie, jy moet 'n Christen wees nie, dis jou vrye keuse. Maar selfs liberale waardes pas ook in by sekere Christelike beginsels. En soos ek sê, baie mense wat baie liberaal is, sê vir jou reg, maar ek is ook 'n Christen. Maar ek dink dit gaan self meer, hulle wil jy, ek sê ook beteken met my Afrikaans, ek doen so baie Engelse onderhoude, maar they don't want to bring Christianity into politics. Dit is waar liberale die issue het. Ek sê altyd vir die mense, dit is 'n verkeerde benadering. Jy kan nie vir die Here bid en sê, asseblief, red ons land nie.
Nou die dag in die parlement het Ramaphosa ook gesê, ons moet bid oor die vloede in KwaZulu-Natal. Het ek vir hom gesê, meneer president, help nie, jy bid net as daar 'n probleem is nie. Jy moet elke dag bid vir Suid-Afrika. Maar ons kan nie sê, ons bid vir Suid-Afrika, maar as het by die politiek kom, dan sê ons, heren, jy moet nou eers so 'n bietjie een kant staan, hier het met saak het jy niks te doen nie. Dit is verkeerd. Ons moet ons christelike waardes uitleef, en ek sê nou vir jou, dat as ons daar die waardes inbring by regering, dan gaan dit voorspoedig gaan met Suid-Afrika. Baie dankie Pieter, dat jy die tyd gemaak het om ons hier te join. Baie dankie vir ons in-person audience, vir ons live online audience, BFF ondersteuners wat hierdie video gekyk het. Baie dankie dat jy dit hier gemaak het op die einde. Asseblief like hierdie video, share it as widely as possible. Subscribe to ons YouTube channel. My naam is Donald, and you've been watching WorldView.